Baie geluk aan ons weekwenner Elise Awona vir die week van 15 tot 21 Maart met haar gedig oor Jakob Daniel de Tooy. Jakob Daniel de Tooy, redakteur van Het Studenteblad, Kaapse rebel, predikant, Bybelvertaler, psalmberymer, volksman, taalstryder en digter. Jou woorde staan soos Jerusalem se mure. Elke vers 'n steen, ritmies gemessel in psalms, gebou uit sielvolle klanke en klipharde smarte, vir 'n nasie wat moes leer om te bly staan. Jy het geskryf met 'n hand van geloof. Elke vertaalde Hebreëse woord was 'n stem teen 'n mag wat wou breek. Jou pen was 'n swaard van vergeetlikheid. Jy was die bouer van Afrikaanse vesting, 'n wagter oor woorde wat nie sal vergaan, want hulle is die sement in ons taal se fondasie, 'n erfenis gegiet in moraal en godsdiens. Ontoosjes, die jare het tog stadig aangeskuif, en tog bly jou ink letters oor die land se velde echo, 'n bewys dat 'n taal nie sal sterf as 'n volk dit in sy hart bewaar.